Dag met jy met julle gesels. Nou, ons het laas week klaar gemaak met ons reeks, maar ek gaan vandag aansluit by dit wat ek laas week gepraat het, wat ek voel ek wil praat hier oor dankbaarheid wat manifesteer in diens. Dankbaarheid wat manifesteer in diens. Nou as jy 'n Bybel het, gaan ons weer lees uit Markus. Ons het laas week Markus 10 gedoen, en ons doen vandag Markus 9 vers 35. So hier gedagte wat ek vandag met jou gaan praat, het Jesus 'n paar keer genoem, so hy het dit baie belangrik geag, dat ons dit moet weet, en hy sê vir sy disippels hierop, en toe hy gaan sit het, roep hy die 12 en sê vir hulle, as iemand die eerste wil wees, moet hy die laaste van almal en almal sy dienaar wees. As iemand die eerste wil wees, moet hy die laaste van almal en almal sy dienaar wees. Simon Neuwel, 'n Franse filosoof, het keer op keer gesê, weet al van haar gehoor? Niemand nie. Sy het gesê, dat die mensdom se diepste begeerte en verlange eindelijk is, om aan iets of iemand onderdanig te word, en dit dan te gehoorsaam. En so voort het sy gesê, as iemand nie iets of iemand kry om aan een onderdanig te word nie, sal daar die persoon gewoon aanhou opblaas en al hoe meer arrogant word en uiteindelik een afgod van homself maak. Het sy gesê. Jy sien wat die probleem waarmee ons vandag sit, is dieselfde. En die self word gevorm reg van die begin af, en ek het al oor gepraat en jy kan dit gaan luister, en dit is die eerste woord wat ons sê is ekke, myself, ek wil alles gedoen hê so dat ek gemaklik kan voel en kan wees. So die eerste woorde wat ons as kinders leer, is om myself te bevredig en in 'n posisie te sit. En die probleem is, dis nie daar waar dit eindig nie, maar dis daar waar dit begin, en ons so deur die lewe gaan, dat ek die belangrikste is. As ek nie keer nie, draai my hele wêreld blitsvinnig om myself en my eie behoeftes en begeertes. En as ek nie oppas nie, draai ek so styf toe in myself, dat ek kleiner en kleiner word, en later in mekaar gedruk word met myself op sessie en verwondering, hoor en mooi, dit is baie belangrik, self op sessie en verwondering, jy sal dit nie herken nie, maar dit is so, self op sessie en verwondering aan my eie belangrikheid, wat ek self so glo ek, tot stand gebring het. Een van die goed wat ons ook kwaad word is ons nie die regte aandag kry nie. En ons sekere verwagtings het, hoe mooi, ons skep sekere verwagtings, en as daar die verwagtings nie bevredig of beantwoord word nie, word ons kwaad.
En die probleem is daarmee dit spoel oor na die kerk. En een van die grootste onregte onding, ek weet nie om dit meer uit te druk nie, in die kerk vandag is dat God ons allemaal geroep het, maar ons verwag dat die pastoor alles moet doen. Ek het nou onlangs weer iemand gehad wat nou kwaad is vir my, omdat ek nie vinnig genoeg spring en dinge doen volgens die verwagting nie. Die probleem is, as God iets in jou hart gesit het, het God jou geroep daarvoor. As daardie probleem vir jou so belangrik is, is jy die een. God het my geroep om jou te koop en jou aan te moedig, nie die werk vir jou te doen nie. Maar die probleem is, ons raak so besig met ons eie belange, ons raak so besig met dit wat ons dink so belangrik is, skuif ons dit maar af op ander mense, so dat my skuldgevoel bevredig kan word. Maar wat jylle, ek betaal tiende, en omdat ek tiende betaal, kyk, die pastoor is een laaier, so hy moet die werk doen. Dis wat ons dink. Maar God het vir elke een van ons geroep, om wanneer ons een behoefte raak sien in die gemeente, wat het hy in die Bybel gesê? As jy iemand sien in behoefte, gaan roep die pastoor? Het hy sannig so in die Bybel? As jy iemand sien in behoefte, gaan help daar die persoon, want God het jou die ability en die gegee om het te doen. Wanneer? Ekke is belangrik. En Jesus kom die ding. Jesus nooi ons na een grote ekke. Een grote ek wat teenoor een metanoia staan. Een metanoia beteken het een grote iets teenoor. En dit die grote teen, dit kom van een Griekse filosofie af, beteken daar die grote ek, is groter as ek, is belangriker as ek, is iets wat invloed in my leven kan hê, so dat die ek, wat ek dink, wat so belangrik is, nie so belangrik is nie, want daar is een groter ek, wat belangriker is, as ek, en ons het gesê, what a beautiful name it is, the name of Jesus Christ. As ek tot daar die besef kom, dat daar iets groter is as ek, kom ek op een plek, en hierdie plek is een baie, baie belangrike plek, ek kom op een plek, en een pad, van dankbaarheid. Want nou besef ek, dis nie ek wat alles kan doen nie, dis nie ek wat kan hierdie hele wereld wat ek geskep het, in stand kan hou nie. Ek het een grote ek nodig, wat my help, en wat my op een pad kan bring, so dat ek die lewe kan lewe. En hierdie lewe, is nie die lewe wat ek skep nie, wat ek dink ek skep nie. Hierdie lewe, is die lewe van die grote ek, Jesus Christus. En wanneer ek dan op een pad is, van dankbaar, kom ek op een pad, na diens toe. Want omdat ek dankbaar is, wil ek dien. Jesus sê, as jy die grootste wil wees, wat jy die kleinste wees. Want hy wat die grootste is, kan nie die diens raak sien, kan nie die dankbaarheid raak sien. En daarom, maak ons alle kleine in onszelf en ons word saamgepers deur ons maniere en ons dinge, en hoe meer ons saamgepers word en hoe meer ons kan by, hoe meer kan ons sien, maar wow, daar is iemand groter as ek. En daar die iemand groter as ek, bring my op een plek van dankbaarheid, en wanneer my hart oop
gevorm is van dankbaarheid, kom my hart oor in na diens toe. En wanneer ek oor kom na diens toe, begin ek dan te funksioneer in God se koninkryk. Dis die enigste manier hoe dit sal geplaas word, is wanneer jy wil diensbaar wees, as jy wil gebruikbaar wees in God se koninkryk, moet jy bereidwillig wees vir diens. En daardie diens sal wees sodat jy nie iets sal terug ontvang en terug verwag nie. Sodat jou wêreldjie geboos kan word. Want jou wêreldjie, wanneer jy in aanraking kom met die groter ek, verdwaai en jy word deel van God se wêreld. En wanneer jy deel word van God se wêreld, kom jy in diens saam met God. En wanneer jy in diens kom saam met God, begin jy God se hart hoor. En wanneer jy God se hart hoor, begin jy God se stem hoor. En wanneer jy God se stem hoor, begin jy God se pad raak sien. En wanneer jy God se pad raak sien, begin jy God se koninkryk raak sien. En wanneer jy God se koninkryk raak sien, dan begin jy die koning van die koninkryk raak sien. En wanneer jy die koning van die koninkryk raak sien, begin jy al hoe minder word en hoe Jesus Christus die koning van die koninkryk in jou lewe word. Kan jy sien hoe werk God? Kan jy sien hoe werk het? Ons moet op 'n plek kom waar ek sê, dis nie meer ek nie. Dis ek, sit my self denke, so dat Christus kan word in my lewe. So dat my lewe in dankbaarheid, in diens van God kan staan. En al hoe meer ek dan in hierdie posisie gesit word en begin leef, is dan 'n posisie in diens wat begin, waar God se gawes dan deur my lewe begin funksioneer. God se gawes is nie daar, en ek gaan dit nou reg vir jou sê, om gebruik te word vir show business in die kerk nie. God se gawes is daar om mense en mekaar te dien. Maar dit sal nie funksioneer op die regte manier in my jou lewe as ons groter as God is nie. Ek moet kleiner word, sodat God se Heilige Gees wat deur my kan werk. Want God deel sy eer met niemand nie. Daarom moet ek weet, ek moet op 'n pad wees van dankbaarheid, sodat ek in diens van God kan staan. Dis waarnaartoe God ons geroep het. Dan begin die genade vir my en vir jou sin maak. Want hoe meer ons dan die genade van God beleef in ons lewens, hoe dankbaarder word ons. Genade beteken vryheid. So ek wil jou uitnooi vandag om in dankbaarheid teenoor God te staan en toe te laat dat die groter ek jou beïnvloed en sal oorneem. Dat jy nie op 'n plek sal wees waar alles myne is nie. Maar dat jy op 'n plek sal wees waar ek sal sê, ek is die laaste, ek is die minste, ek is die naam. En dan wie ek dan groot is en mag die Heere jou ryklik seën met dit wat God vir jou wil gee. En ek wil afsluit met hierdie woorde: diens is die vleeswoorde van dankbaarheid. Wat sê die Bybel? Jesus met die hemelse gras verlaat en hy vlees geword en 'n dienaar onder ons kom. Ek en jy moet op hierdie pad wees waar ons die vleeswording van dankbaarheid tussen mense sal wees. Here, baie dankie dat ons uit dankbaarheid kan leef. Baie dankie, Here, dat daar 'n powerful name van Jesus Christus betrokke is in my lewe.
Ek wil bid, Here, dat ek altyd bewus sal wees, altyd nederig sal wees, altyd die minste sal wees, sodat Christus in my lewe sal deurkom. Here, help my om dit wat ek dink belangrik is, in lyn sal bring met dit wat God dink belangrik is, sodat ons die wil van God in ons lewens kan uitleef. Help ons om die roeping in ons lewens uit te leef. Help ons om behoeftes raak te sien. Help ons om werklik waar mense van die pad, soos wat hulle in die Bybel genoem was, te lees. Die weg, mense van die weg, help ons om verskil te maak in die wereld. Dankie, dankie, Jesus.